How are your Afrikaans listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? 'n Vrou wat werk vir die ontwerpafdeling praat met haar kollega van die navorsing en ontwikkelingsspan. Kies die korrekte produkpakkette. Ons wil graag hê dat jy verpakking ontwerp vir ons nuwe sjokoladeprodukte. Ons beplan 'n dubbele produkbekendstelling. Een is 'n soet sjokolade wat 30% kakao bevat en die ander is bittersoet met 80% kakao. Ek sien, so wil ons hê dat daardie 30% en 80% letters moet uitstaan. Ja, dalk kan ons dit plaas in die middel van die pakket of verskillende kleure gebruik. Nou goed. Vir die soet sjokolade, hoe klink dit as ons 'n rooi dosie gebruik met swart letters wat sê 30%? En vir die bittersoet een kan ons 'n swart dosie gebruik met rooi letters wat sê 80%. Reg. Of wat as ons goue letters vir beide gebruik? Ek dink dit sal die weelderige beeld beter vertoon. Goeie idee. Ek dink ons moet letters raam ook met wit om dit duideliker te maak. In terme van die uitlegontwerp sal dit in orde wees om te sê kakao linksbo, dan 'n foto van die sjokolade in die middel en die kakao-persentasie regs onder. Ja, gebruik asseblief 'n groter lettertipe vir die persentasie. Ek wil ook graag hê dat dit geskryf moet word met 'n ander lettertipe styl as die produknaam en maak seker dit is vet gedruk. Het dit. Ons sal vir jou 'n e-pos stuur wanneer die pakkette gereed sal wees. Vir wanneer het jy dit nodig? Indien moontlik, kan julle dit asseblief maak teen die einde van die week? Teen die einde van die week? Reg, ons sal ons bes probeer. Kies die korrekte produkpakkette. 'n Vrou wat werk vir die ontwerpafdeling praat met haar kollega van die navorsing en ontwikkelingsspan. Kies die korrekte produkpakkette. Ons wil graag hê dat jy verpakking ontwerp vir ons nuwe sjokoladeprodukte. Ons beplan 'n dubbele produkbekendstelling. Een is 'n soet sjokolade wat 30% kakao bevat en die ander is bittersoet met 80% kakao. Ek sien, so wil ons hê dat daardie 30% en 80% letters moet uitstaan. Ja, dalk kan ons dit plaas in die middel van die pakket of verskillende kleure gebruik. Nou goed. Vir die soet sjokolade, hoe klink dit as ons 'n rooi dosie gebruik met swart letters wat sê 30%? En vir die bittersoet een kan ons 'n swart dosie gebruik met rooi letters wat sê 80%. Reg. Of wat as ons goue letters vir beide gebruik? Ek dink dit sal die weelderige beeld beter vertoon. Goeie idee. Ek dink ons moet letters raam ook met wit om dit duideliker te maak. In terme van die uitlegontwerp sal dit in orde wees om te sê kakao linksbo, dan 'n foto van die sjokolade in die middel en die kakao-persentasie regs onder. Ja, gebruik asseblief 'n groter lettertipe vir die persentasie. Ek wil ook graag hê dat dit geskryf moet word met 'n ander lettertipe styl as die produknaam en maak seker dit is vet gedruk. Het dit. Ons sal vir jou 'n e-pos stuur wanneer die pakkette gereed sal wees.
Vir wanneer het jy dit nodig? Indien moontlik, kan julle dit asseblief maak teen die einde van die week? Teen die einde van die week? Reg, ons sal ons bes probeer. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.